En ons is live op TikTok en ons gaan nou 'n bietjie praat oor koffie. Is koffie goed of is koffie sleg vir jou? En kom ons kyk wie is vanaand hierso. Wie praat oor koffie vanaand? En kaffeïne. Is kaffeïne goed of sleg vir jou? Hierdie is koffie wat ek drink. En kom ons kyk wie's almal hier. Marius is in die huis. Hallo Marius, gaan dit goed? Lekker om jou hier te sien. Asai, Liz Marie, hi Liz Marie, lekker om julle hier te sien. Welkom hier, De Wet is in die huis. Ek wou nou net gees vir De Wet. Kyk, De Wet het nou vir my champion gedagte gegee, gisteraand. Hy is 'n vriend van my, carnivore vriend. En hy sê vir my, man, praat bykie oor koffie. Julle moet bykie praat oor koffie. En toe besluit ek, nee, dit is nou sommer 'n rein gedagte daai. Jy weet, baie dankie vir die inspirasie, jy is een eister. Ja, druk jylle bykie die like knoppie, min harde is ook hier so, Nancy jylle, welkom, welkom. Sjaal is ook hier so, Sjaal, daar is sy. Baie dankie dat jylle hier so is, ek het groot waardering. Clinton sal ook saam luister, ja, daar is sy. En Sunset Chaser is hier. En Francine, welkom, ek volg jou hoor, Francina. Ja, Sandy, welkom hier, ons praat bykie oor koffie julle, en julle kan in die kommentaar skrywe, wat denk julle, is koffie gezond, en wat denk julle is die newe effekte, as jy koffie gebruik, is dit goed of sleg? Is dit sleg vir jou? Daar is baie te sê oor koffie, nee? Baie, elke hou het my sy opinie oor koffie. Elke oud met sy opinie oor koffie. Hallo Daniel, welkom hier so hoor, ek volg jou. Ja, so ons kyk na die carnivore dieet en ons kyk bietjie na koffie. Wat is julle opinie oor koffie? En kom ek vraag julle een vraag. Kom ons kyk hoe goed ken julle julle verversings. So, sou julle sê, tee het meer kaffeïne in as koffie. Of sou jy sê koffie het meer kaffeïne in as tee? Ek praat van gewone swart tee. Wat dink julle, watter ene het die meeste kaffeïne in? Wat sou julle sê? Queen is ook hier so, hallo, Marie is hier so. Koffie is meer. Regtig. Marius sê tee. En ek dink Marius is reg. Ja, Purple is ook hier. So, hallo Purple, baie dankie dat jy is. Annelie is ook hier. Annelie, baie welkom. Dankie dat jy is. So, Joanne is ook hier. So, hallo Joanne, welkom, welkom, welkom. En koffie is verslavend, sê Annelie. Koffie is verslavend. Ja, dit is so. Ons gaan vanavond bietjie kyk, wat sê die carnivore dokters? Wat sê die carnivore dokters? Purple sê, hallo Joanne, hallo. Ja, en daar is eindelijk een verdeeldheid onder die carnivore. Hallo Roan, welkom hier so. Daar is een redelike groot verdeeldheid oor die koffie onderwerp, onder die mense. Ons gaan vanavond bykie gesels oor, wat is julle opinie? Maar ek wil nou hoor, hoe voel julle oor koffie? Want ek het nou al een coaching cliënt gehad, wat vir my gesê het, dit stoot my bloedsuiker op. Ja, denk julle, dit is so, kan jou bloedsuiker opgaan met koffie? Wat het julle al ervaar met koffie? Skryf bietjie jou ervaring in die kommentaarseksie. Botter, Marie sê, botter en vars room in koffie is mos net lekker. Dit is so, nee. Jette, ek het nou al 'n paar keer probeer om koffie te los, hè. Erg onsuksesvol. Ek dink ek het al 3 keer in die 6 jaar ernstig probeer om koffie te los. En as ek my weer kry, dan drink ek weer koffie. Ja.
Wat is julle ervaring met koffie? Party mense het nie 'n probleem met koffie nie. Hulle kan een koppie 'n dag drink. Party mense drink so 3 koppies 'n dag. Purple sê dit hou haar so bietjie terug. Ja, sy sukkel met koffie. Marius sê vandat ek karnivoor elke keer as ek try even 'n flou koppie, dan moet ek toilet toe hol. Dis nou interessant, Marius. Ja. Hy sê die koffie gee vir hom diarree. De Wet sê ek sal ook sukkel om te los. Ja. En dan natuurlik regte koffie, né? Ons moet ook onderskei tussen koffie en verdraaiings. So rie-koffie en Frisco is nie koffie nie, né? Dit is sigoerei en dit het glikose en suiker in. Hallo Ria, gaan dit goed? Marit sê hulle doen hy doen so 3 tot 4 koppies 'n dag. Felix is in die huis. Felix het my nou 'n voice note gestuur. Vertel hy my daarso hoe die koffie vir hom baie goed gedoen het of op aanbeveling om die sure weg te vat. Wat is julle ervaring? Vertel my 'n bietjie in die kommentaar. Felix tik bietjie daarso, man, jy's mos 'n keyboard warrior jy. Jy het baie wysheid wat jy kan kwytraak. Vertel ons bietjie hoe affekteer hoe maak koffie met jou? Erika sokkie so Beagle 54. Dankie jare vir julle vir die like. Die likes in die dankie vir die gifts, ek waardeer dit. Baie baie dankie. Ria, baie dankie. Ja. Lismarie sê koffie is beter as wyn. Lismarie, ek hou van dit, ja. Ek hou van daai antwoord. Dis 'n goeie antwoord. So. Ja. En right, ons gaan nou so 'n bietjie tegnies gaan. Felix sê ek gebruik koffiehuis se moer koffiesakkies. O ja, okay. Maar wat maar moer koffie is. Ek sal bietjie moet oplees oor daai ene, Felix. Dis nou 'n goeie vraag, koffiehuis. Ek onthou koffiehuis, maar ek kan nie onthou wat op die label staan nie. So as jy miskien vir my 'n foto deurstuur van die label, Felix, dit sal great wees. Wat dit nou nice maak is Felix is 'n coaching kliënt en hy het dan toegang tot my vir WhatsApp voice notes en tekst vir vrae. So as ons nou nie klaar is met die live, kan Felix vir my daai foto stuur van daai koffiehuis en dan kan ek nou vir hom 'n voice note maak. Ja. Fenner en Wolf, definitief beter as wyn. Ja, ek het jou gevolg, hoor. Fenner Wolf. Sê net Douw Egberts, lekker man. Ja, skryf bietjie wat se koffie drink julle? Skryf bietjie in die kommentaar wat se koffie drink julle asseblief. Ek drink Nescafe. Ek drink Nescafe Classic. Ja. Ag, is sommer 'n plesier, Venerel. Marie drink Nescafe se decaf. Hoe doen die decaf vir jou? Is die decaf alright vir jou? Ja. Dis baie interessant oor die decaf. Hulle sê nogal daar's 'n ding in die in die decaf, maar ook in gewone koffie. Ek sal nou by die tegniese deel kom. Wat 'n voordeel het. Ja, maar daar's nou weer 'n ander groepering wat sê in die maakproses van die decaf is dit ook 'n bietjie van 'n issue, maar nou ja, dit is net opinies. Erika sê ek drink 1 beker koffie 'n dag. Okay. Nescafe Gold, lekker. Ek verkies sterk lou warm water met vars suurlemoensap. Jo, dis 'n baie goeie opsie.
Hy sier lemonsap. Nicolien van Rooyen. Hallo, hallo. Nicolien sê ek drink Jacobs of Douw Egbert. Aha. Deborah sê Deborah dan sê Nescafe espresso, lekker. Ja. Ja, dit is interessant. Hallo Jean. Right. Ons gaan nou 'n bietjie kyk na die tegniese goeders. Ek wil graag so 'n bietjie daaroor begin praat. So ek gaan nou gou hierdie storie so maak. En ek gaan hom gou 'n bietjie hier oplig. Want hier kom nou een groot tegniese verduideliking. Kyk, ek het nou vanmiddag hierso video's gesit en luister. Of gestaan en luister. En ons gaan nou die bord mirror. Kan julle daar 'n bietjie lees wat daar staan? Right. Hier is nou erg tegniese verduidelikings wat nou hier gaan deurkom. Maar hy sê, gebruik jy ook vars room in jou koffie? Van tyd tot tyd, hoor. Ja. Hoeveel koffie kan mens drink 'n dag? Nicolien, ek drink baie koffie. Ek moet vir jou sê, ek drink 6 van hierdie, dis baie. Dit is 'n 500 ml. Ek drink maklik 5-6 van hulle 'n dag. Ja. So ek hou nogal nie terug nie, hoor. Ja. Sjal lag vir my. Sjal en Clinton. Met melk, ja. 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 En Fingerer sê die Douw Egbert se ristretto is kwaai lekker. Yes, ek sal dit bietjie onthou. Lismarie, dis nou 'n baie goeie vraag wat jy daai het. As ek reg verstaan, jag koffie ook jou insulien suur op. Okay, jy meng die twee nou op, hoor. So jy kry urinesuur en dan kry jy insulien. Nou hierso is nou 'n interessante ding. Ek wil nou vir jou ietsie hierso wys. En hulle het 'n toets gedoen. Skus, ek die bord net so draai dat jy net mooi kan lees. Hulle het 'n toets gedoen, hulle het 'n studie gedoen met mense. Toe gee hulle vir hulle koffie om te drink. En in hierdie studie het hulle bewys dat die mense se insulinesensitiwiteit het afgegaan. So die insulinesensitiwiteit het bietjie afgegaan. Die insulien het opgegaan sowel as die glikose. Ja. So koffie kan dit doen. Maar jy drink 'n koffie. Ja. So. Maar dit is nou, onthou nou, ek gaan nou vir jou 'n kwai tegniese verduideliking hier gee. Maar ek wil nou by die positiewe deel ook uitkom, want hier is van die carnivore dokters wat positief is, byvoorbeeld Dr. Robert Sywes. Dr. Robert Sywes is 'n Suid-Afrikaanse dokter, maar hy's in Amerika. Maar hy glo in sy koffie. Hy's 'n carnivore dokter. Hy's 6 jaar al op die carnivore dieet. Maar hy sê baie positiewe goed oor koffie. En die heel eerste ding wat hy oor koffie sê, is hy sê dit gee vir jou 'n breinbreek. Ja. En hoekom ek hou van Dr. Robert Sywes is, hy is nie net 'n gewone dokter nie. Hy is 'n bariatriese chirurg. Hy's 'n bariatriese chirurg en hy het ook 'n PhD. Ja. En dis nie net enige PhD nie. Hy het 'n PhD in lewerfunksie. So hy verstaan hoe werk die lewer.
En daar's baie ouens wat baie opinies het daar buite. En hoekom ek van Dr. Robert Sywes hou is hy die wetenskap agter hom. Dis maklik om te sê ja, koffie is sleg, né? Is maklik om dit te sê. Enige ou kan 'n opinie hê daaroor. Maar hoekom ek Dr. Robert Sywes se opinie op die einde van die dag steun is die volgende. Hy sê daar's 'n studie gedoen en ek wil gou-gou na hierdie studie verwys. En hy sê dat dit doen drie goed vir jou. Die heel eerste ding is dit verbeter it stimulates ketone production. So hy sê koffie, nê, verbeter jou ketone production. Dis 'n studie wat gedoen is. Jy kan dit gaan Google. Dit is op YouTube. Sê jy die video kry. Ek sal die video deel op ons coaching platform. Ek sal dit vanaand deel. Miskien moet ek dit sommer live deel. Hoe is daai vir besigheid? Nou sien julle alweer hoe coach ek live op TikTok, né? So vir die wat nou nie weet nie, ek coach op die carnivore en op die keto word coaching en hiersoos baie van my coaching kliënte nou hierso. En ek het groot waardering dat julle almal vanaand hier is. Baie baie dankie dat julle hier is. So ek gaan nou gou-gou daardie video deel. En daar gaan jy nou sien hiersoos ekskuus, ek moet net die regte daar's ons Dr. Robert Sywes en daar gaan hy en nou gaan ek op die carnivore keto word broadcast en daar gaan jy nou sien right en daar stuur ek hom nou vir julle almal. So as julle nou op julle die ouens wat op die coaching is, op die coaching broadcast is, carnivore keto word coaching broadcast is, julle sal dit nou ontvang en dan kan julle nou vanaand daai video gaan kyk waar dokter Robert Sywes sê dat koffie stimuleer ketone production, maar hy sê nog 'n verdere ding. Dit help ook om die fatty acids te gebruik as 'n fuel source. So dit help jou op daai manier. Felix sê baie interessante onderwerp. Ek drink 90% van die tyd rooibos tee. Ja, dit is rooibos tee het natuurlik mos nou nie kafeïne in nie, né? Maar is 'n baie gesonde ding. Ja. Purple sê dankie, ek het dit gekry. Purple, hoe like jy hierdie live coaching, hè? Real time. Ja, net so. Kyk nou. Kyk ons ons kap hom sommer real-time coaching hierso. So, ja. En kom ons kyk hierso. Felix sê wat ek ook raak gelees het is dat kafeïne verbeter vertering EFT werk. Ekskuus, ek het daai op enig gemis. Wat ek ook al raak lees is dat kafeïne verbetering EFT werk nee wat wel waar is dat jy nie koffie moet drink saam met ete nie. Ja, en in daai opsig stem ek met jou saam want 'n halfuur voor etenstyd en 'n uur na die tyd moet jy nie enigiets drink nie. Ja. Maar koffie is ook 'n ding wat jou eetlus onderdruk. So koffie is geassosieer met gewigverlies. So mense wat koffie drink is geneig om goed te doen met gewigverlies. Ja, so is ook geassosieer daarmee. Ja.
Ja, so hier is 'n paar interessante dinge. Ek wil nou sommer gou vir julle net hierso vertel. Suppressing appetite. Dr. Sean Baker het dit gesê. Né? Nee? Maar hier is nou 'n interessante ding wat Dr. Sean Baker sê oor koffie, Felix. Hy sê dat as jy koffie wil quit, né, nee, en jy het nou die karnivoor dieet begin, né? Nee, moenie koffie quit aan die begin van jou carnivore journey nie. En die rede hoekom hy dit sê is, dis te veel te vinnig. Met ander woorde, jy doen nou die carnivore dieet, maar jy vat jou koffie ook weg. Hy sê, dis dalk te groot skok vir jou liggaam. En ek het dit al gesien. So, dit is iets wat jy dalk later kan uitsny. Jy weet, as dit daarop neerkom. Ja. So, ag, daar's baie dinge wat te sê is oor dit. Maar kom ons kyk eers wat sê julle hierso. Is nou genoeg van die dokters af. Right, kom ons kyk. Ek gaan ons 'n bietjie opskrol. Kom ons kyk daar. Right. Ek gaan so uit die pad uit probeer staan dat julle daarom daar kan lees. Kom ons kyk wat sê die mense. Dankie vir die like knoppie julle. Hallo Minarda. En ah, Joe is ook hier so. Hallo, hallo. Kan ek enige soort koffie drink? Dit is regte koffie wat jy kan drink. Dit is Nescafe, Douwe Egberts. Jy weet, maar nie Rie koffie of Frisco nie. Daai is nie koffie nie. Ja. Okay. Melk is reg, Sjal, melk is reg. Nicoline vra, as ek mag vra, wat drink jy by jou koffie, melk of room? Op hierdie stadium melk, sonder enige versoeters natuurlik. Ah, Felix, daar antwoord jy sommer jou eie vraag, né? Nee? Sigoury is verkeerd. Absoluut, ja, nee, sigoury se koolhidrate is te hoog. Jy sien, dis hoekom jy die coaching moet doen, Felix. Ja. So. Ja, Felix is 'n coaching kliënt, maar hy is so besig, hy kom nie by my uit nie. Hy het al betaal vir 'n coaching sessie. Ons kom nie by mekaar uit nie. Maar hy gaan by my uitkom. Ek weet hy ek en hy praat in elk geval so baie op die WhatsApp. Hy's 'n groot pel van my. So hy kan werk vir die brein. Breinbreek. Ja, Ria, daai ene werk, hoor. Is dit beter om latte te drink of americano met laafetmelk? Jy moenie laafetmelk drink, hoor. Nee, moenie laafetmelk drink nie. Volvet, altyd. Ja. Maar melk, ons sal môre 'n bietjie praat oor melk, want melk het 'n paar probleme. Môre is 'n afspraak. Ja, die word rekord. Marius, hierdie word rekord. Ek sal dit definitief oplaai op YouTube en op TikTok. As die live nie langer as 'n uur is nie, sal ek hom hier oplaai, andersins op YouTube. Maar ek gaan hom definitief post op die broadcast, op die coaching platform. Ja. Puppel, dankie vir die roos, ek het groot waardering. Felix sê, wat ek ook al raak gelees het, is oor, nou sê dit lag geantwoord. Kom ons kyk, bietjie daar. Ria sê, volroom met botter in kan werk, yes. Right. Felix sê, as ek te veel koffie drink, gee dit vir my hartklopings. Ja, dit het ek ook al heel opgetel met die coaching. As mense wat bietjie die shakes kry van koffie. Koffie is ook geassosieer met angstigheid. Jy weet, soos jy heavy met angstigheid sukkel, is koffie dalk nou nie die ding vir jou nie.
Ja. Super Rabbo, daar sy. Nou hoekom, Kobus, hoekom as ek baie kaas eet, oops, ja, gaat hy nou, hoekom as ek baie kaas eet, het nou weggespring, right, ek sal hom nou kry. Ok, Super Rubber vra, ach, skryf gou net jou naam in die kommentaar, as jy wil. Skies. Ek kan nie altyd die naam by die TikTok naam bring nie. Kobus, hoekom as ek baie kaas eet, so na 5 kry ek nagmerries? Dis interessant, hoor. Dis interessant. Kaas wat nagmerries gee. Ah. Right. Is koffie 'n fat burner? Sjal, koffie is geassosieer met gewigverlies, maar dit is nie noodwendig so nie. Kyk, jy kan koffie drink en jy kan dit heel verkeerd doen ook. Jy kan versoeters byvoorbeeld gebruik wat jou heel uit die storie gaan uithaal. Wat gooi julle by vir bulletproof koffie? Vertel my 'n bietjie, wat gooi julle by vir bulletproof koffie, om bulletproof koffie te maak? Wat is julle resep vir bulletproof koffie? Ja, Felix, sigoerai is baie slegter as koffie. Moenie sigoerai drink nie. Ai, Nella is ook hier so. Hallo Nella, gaan dit goed? Nelia, skus Nelia. Nelia is ook hier so. Lekker om jou hier te sien. En Purple, no jokes, as ek te veel kaas chow kry ek nagmerries. Aha. Daar is ons Clinton. Clinton, dis nou lekker om jou hier te sien, my maat. Ek en Clinton het, ons het nou 'n coaching sessie gehad, saam met Shaal, en jy nou teruggevolg, baie dankie. En morgen 7:00 coach ek en Clinton en Shaal weer. Lekker, man. Assy. Dankie dat jy hier is, Clinton. Ek het groot waardering vir julle, hoor. Baie dankie. Ja, dit is net lekker. En Ons gaan môre lekker gesels. Ons het net nie genoeg tyd gehad. Ons het 'n halfuur sessie gehad en ons sal môreoggend nog verder gesels. Verseker. Felix sê kry nie hartklopings van sigoerai nie, maar wel van regte koffie. Ja, nee, dit maak sin. Alright. Purple, as jy so 'n bietjie kyk. Jy sou in die kommentaar is daar so een of twee wat ja. Ok, nee, maar is reg, Marius, ek sal hom oplaai. Ja. Alright. En dan, angstigheid en koffie werk nie. Dat is waar. Ek
Okay. Jou sê, ek drink nou baie meer water as van tevore. Is dit normaal? Jou, ek dink nogal dis normaal, hoor. Ja, ek dink nogal dis normaal. Is nie sleg om water te drink. Die mens moet altyd water drink na jou dors. En as jy dors is, drink water. Hoeveel vra, wat van no sugar drinks? Hoeveel? Daarie is 'n gesprek op sy eie en wat jy moet doen is WhatsApp my vir 'n carnivore coaching sessie. My nommer is in die bio. Dan gaan ons hom mooi deurtrap, want daar's 'n hele dis 'n hele coaching sessie op sy eie. Maar dis 'n goeie vraag wat jy het. Liz Marie sê egte botter. Ah, dis nou kom ons by die want ek wil uitkom by MCT. Wat dink julle van MCT oil? Dink julle dis goed? Dink julle dis sleg? Wat is julle opinie daaroor? Arno is hier. Hallo Arno. Ek drink baie swart Nescafe koffie. Menarda sê, Dou Egberts kokosnotolie. Ah, daar is ons by die kokosnot. Menarda, skryf bietjie vir ons, hoe ervaar jy die kokosnot? Wat doen dit vir jou? Is dit, werk dit vir jou? Ek ken dit glad nie. Ek ken die kokosnot. Ek het nog nooit kokosnot in koffie gesit nie. Kokosnotolie in koffie gesit nie. Ria sê, Kobus, ek gooi melk en botter of kokosnot in sommige. Hoe ervaar jy die kokosnot? Werk dit vir jou? Wie van julle het al MCT en whisky en water? Sê super rubber. Ja, die whisky en die water, nie te gereeld nie, sal alright wees. Die olie is goed, maar duur sê Ria. Ja, MCT. Ja. MCT staan vir monochain triglycerides. Dis wat dit is. So, hulle maak dit van coconut, maar ook van palmolie. Ja, maar en dis veronderstel om vir jou energie te gee, dis veronderstel om 'n hele klomp voordele te hê. Dis veronderstel om jou te help met gewigverlies. En daar's mense wat dit gebruik op die karnivoor. Ja. De Wet sê, Barbara O'Neill praat oor koffie wat jou magnesium en kalsium drein. Ek het dit ook gehoor, De Wet. De Wet, weer eens, baie dankie. De Wet het hierdie topic vanaand voorgestel. En as gevolg van sy goeie voorstel het ek 'n hele bord vol geskryf. So, weet, jy het gemaak dat ek video's luister dat dit kraak. So, ja, so daar's twee groeperinge oor die magnesium ding, jy weet. Aan die een kant is dit Barbara O'Neill wat sê okay, koffie dreineer jou magnesium. Okay? En ek dink sy sê kalsium ook. Maar aan die ander kant is daar byvoorbeeld Dr. Barry wat sê nee, dit dreineer nie jou magnesium nie. Inteendeel, hy sê koffie het magnesium in. So, hy sê ook koffie is 'n baie goeie antioksidant. Ja. Koffie is ryk aan vitamine B12, B3, B5. Ja. Dr. Barry sê koffie is geassosieer met slaaploosheid. Hy sê maar vir sommige mense plaat dit nie.
En Jesus nou, hy sê, in sommige gevalle kan koffie selfs LDL en triglycerides bietjie oplig, maar baie min. Maar hierso kom ons nou by die positiewe goed. Koffie gee jou energie, dit maak jou alert, dit help tot vir geheue. So memory en vir performance. En hierso is die positiewe ding wat Dr. Barry sê oor koffie. Hy sê dat koffie help jou om beter in ketose in te gaan. Hy sê koffie help ook om vette beter af te breek. Ja. En hy sê koffie help om vir jou beter gemoed te gee, jou gemoedstoestand te verbeter. En hy sê koffie is tot geassosieer met 'n beter gesondheidsverwagting en 'n beter lewenskwaliteit verwagting. Koffie is geassosieer daarmee. Ja. So dan sê hy ook koffie is geassosieer met 'n verlaagde kans om diabetes en Parkinson's te kry. Ja. So dis nou maar mense se opinie, jy weet. Ja. Jy sien, maar as jy kyk na, ek ben nou veel byvoorbeeld Judy Chow. Ek weet nie of jy bekend is met Judy Chow nie. Judy Chow is ook nogal iemand om te volg. Is 'n carnivore coach. Baie bekende carnivore coach. En sy sê die volgende oor koffie. Sy sê koffie word gebruik as 'n diuretic. Koffie veroorsaak anxiety. Koffie is geassosieer met muscle aches, sê sy. Sy sê koffie oorstimuleer die adrenal glands, wat waar is. Sy sê koffie word geassosieer met dehydration, so jy word gedehydreer. Maar Dr. Barry sê, nee, jy word nie gedehydreer met koffie nie. Is nie waar nie. Judy Chow sê, koffie word geassosieer met magnesium depletion. Nee. Ja, so dit is allemaal mense se opinies, nee. So die bottom line is, jy moet net jou mind opmaak, waar val jy? Jy weet, val jy in die kategorie wat sê, ja, koffie is goed, of val jy in die kategorie wat sê, koffie is nie goed nie? Jy weet, ek dink is 'n persoonlike ding. Ja. Ek persoonlik hou van Dr. Robert Sywes se opinie, maar ek dink net, ek het dalk 'n perd in die resies, want ek drink koffie en hy drink koffie. So hy het al baie gesê, hy sal nie sy koffie opgee nie. Dr. Robert Sywes. Hy is lief vir sy bulletproof koffie. Ja. So ek het daai video van Dr. Robert Sywes het ek nou net op die broadcast gesit, op die WhatsApp broadcast wat op ons coaching platform is. So vir die wat nou nie weet nie, wat nou hier ingeskakel is, ek het 'n coaching platform op die carnivore dieet. As jy belangstel in carnivore of keto word coaching, gee my WhatsApp. My nommer is in die bio en dan stap ek 'n pad met jou. Hier's baie van my coaching vriende, coaching kliënte in hierdie live. Baie dankie dat julle almal hier is. Ria, baie dankie. Elkeen van julle. Madri, hallo, hallo. En groot waardering dat julle hier is. Ja, en vir die wat nie alle coaching sessie geboek het nie, oorweeg het, dan stap ek 'n pad met jou. En dis vir my 'n groot voorreg om die pad met elkeen van julle te stap. En elkeen van my coaching kliënte het toegang tot my vir WhatsApp, voice notes en tekst. En ja, jy kan enige vraag vra, enige vraag wat jy kan aan dink. My foon is die hele tyd op silent en tussen coaching sessies antwoord ek vra. En ons het die gewoonte, ons stuur 'n bord foto van wat ons eet. En ek kan dan vir jou sê, wat dink ek van daardie bordfoto? Ek stuur ook my eie bordfoto vir jou. En dit gaan nie na 'n groepie toe nie. Dis individuele coaching. En ons doen of 'n halfuur sessie of 'n uur sessie.
En ja, dan doen ons 'n video call. En in 'n opvolgsessie is R200, maar dit gee jou weer 30 dae op die platform. En jy het die hele tyd hierdie toegang en, soos julle weet, ek gee resepte. En baie dankie vir elkeen wat al gehelp deel het aan daai resepte van die coaching vriende. Dan maak hulle resepte, dan deel hulle dit met my en dan deel ek dit met die coaching platform. Arno, like net om te kyk. Ek like sla en groente te veel. Arno, jy is welkom. Hallo Frana, is goed om jou hier te sien man. Daar sê. Dalien. Dankie man. Dankie dat jy hier is. Ek waardeer dit. Dat jy hier is. Ja, dit is 'n interessante onderwerp, né? Kyk hierso Dalien, hoe vol het ek hierdie bord geskrywe? En dis alles De Wet se skuld. De Wet is een van ons coaching vriende of althans een van ons vriende op die carnivore. En hy het my hierdie koffie onderwerp gegee. Hy sê hy WhatsApp my, ons is al lank vriende. En hy sê vir my nee, praat bietjie, jy moet bietjie praat oor koffie. Ek sê nou maar mooi. Nou praat ons oor koffie vanaand. En is nogal 'n gawe onderwerp. Ek moet sê. Ja, so hierbo het Dr. Paul Saladino, maar hy is nou nie karnivoor nie. Hy was karnivoor, maar hy is nie meer karnivoor nie. Kyk, hy is mos 'n erg controversial dokter daai. Maar hy sê nee, koffie beïnvloed jou DNA. Hy sê koffie beïnvloed jou hartryt, jou blood pressure, jou bloeddruk, jou anxiety. Hy sê koffie beïnvloed tot jou depressiwiteit. Maar ek weet nie, ek sê ou, jy kan aan twee kante toe speel. Ja, dit kan seker dit erger maak. Maar ek het ook al gesien, ou kan beter voel na 'n koppie koffie. Ek weet nie wat dink julle nie. Hè? Koffie cheers. Skryf bietjie daar. Ek sal graag jou opinie wil hoor. Laat koffie jou beter voel in jou gemoed of is dit irrelevant? Help dit jou glad nie? Ek het 'n interessante video. Ek sal dit ook deel op die broadcast. Kom ons doen dit sommer live. Ek wil net gou Arno se vraag antwoord. Dit is nou Aris Bacon. Hoe drink oom se koffie? Net met melk? Ja, ek drink so 2 teelepeltjies Nescafe Classic in hierdie 540 ml. Ja. So ek gaan nou gou-gou 'n video deel op die broadcast en dit is van Dr. Andrew Huberman. Daardie is nou nogal baie goeie video. Dr. Andrew Huberman, hè. Jo, jy kan maar na sy goed luister. Hy het 3 video's oor kaffiene, nê? Jy kan nie dink dat jy vir 2.5 ure op een video, nê? Een video is 2.5 ure lank praat oor kaffiene. Jep. En hierdie ou kan maar tegnies gaan oor kaffiene. Jep, jep, jep. Kaffiene en wat kaffiene, dit is maar daai se ander science hoor. En kaffiene is baie gevaarlik op sy eie. Ek praat nou van kaffiene wat die ouens gebruik in die gym. Daai is baie baie gevaarlik. That is very very bad. Of not bad, as jy dit verkeerd gebruik.
Want as jy kaffeïne te veel inneem, dan gaan jy dood. Ja, dis hoe gevaarlik kaffeïne is. Baie gevaarlik. Ja. Daar was nie te lank terug nie 'n geval gewees van iemand wat kaffeïne skoon gebruik het. Dis 'n wit substance. Dit lyk soos wit poeier. En wat hulle jy moet letterlik die hoeveelheid wat jy gebruik is letterlik die punt van hierdie potlood. Die ek praat van die swart punt van hierdie potlood. Dis hoeveel jy moet gebruik. En dis milligram. En die ou het gelees gram. En toe draai scoop hy skoon kaffeïne. En hy's dood. Want dis so goed hy het 150 koppies koffie gedrink. Ja. As jy meer as 75 koppies koffie drink, kan jy doodgaan. Ja. Ja. So skoon kaffeïne baie gevaarlik. Not a good idea. Hulle noem dit dry scooping. Moet nooit dry scooping met skoon kaffeïne doen nie. Baie sleg. Ja, so. Alright, en ek is nou op die coaching platform en ek stuur nou, ek het daai is die verkeerde video, ok, goed, reg gaan. Right. Ok, daar is ons by die regte video. Ja, hierdie video is 2 ure 22 minute lank oor kaffeïne. Dis hom lank, hè. En hy het drie sulke video's, Dr. Andrew Huberman. Hy het drie video's oor kaffeïne. Dan moet jy weet, hy's passievol oor kaffeïne, hoor. Alright. En daar deel ek dit nou op die coaching broadcast. So as jy nou coaching kliënt is, want jy nou daai video daar by jou gekry oor kaffeïne. Annelie vra, dis nou meer minnetjie. Mag ek water met 'n snytjie suurlemoensap? Yes, jy mag. Jy mag. Alright, kom ons kyk hierso. Baie dankie dat julle die live like. As julle weer die live so bietjie kan share, ek sal dit baie waardeer. Druk daai share knoppie onder, laat die live net ergens geshare word asseblief. En die like knoppie, tap die screen, laat hy so bietjie hardloop. Attie is ook in die huis. Attie, hallo, hallo. Alright. Joanne sê, ek is altyd happy as ek koffie kan drink. Ja. Amanda sê, hallo Kobus, ek drink baie koffie, maar is die melk daarby goed of sleg? Amanda, dit hang af hoe jy reageer op die melk. As jy self nie goed doen met melkie, dis dit een van die eerste dinge wat kan gaan. Jy weet, melk het 'n hele paar probleme. Dit kan inflammasie gee, kan cravings gee, kan te veel melk kan jou hart lywig maak, jy weet. So dit hang af hoe jy as persoon daarmee deel. Melk kan jou uit ketose uithaal as jy te veel melk gebruik. Nelia, daai is 'n baie goeie antwoord. Nelia sê koffie hou my uit die tronk uit. Felix sê ek het tog 'n inlyn ervaring met daai dokter se waarneming. Watter dokter se waarneming praat jy van? Yep, Aris, dis nou Arno, sê melk het my gewig laat stol. Yep, very possible. Right. Jaco, hallo Jaco, dankie vir daai share, my mater. Jaco van der Bank.
Ja, Felix, ek weet nie hoe kry mense reg om 75 koppies koffie te drink nie, maar ja, dit is wat die Google masjien sê. Dit is wat een van die goed wat ek geresearch het, kan nie onthou of dit 'n dokter is wat dit gesê het nie, maar dit is waar ek by 75 uitkom, maar ek weet dit ook van my vorige research op kafeïne. Ja, kafeïne, skoon, ek praat van skoon kafeïne, nee, hy laat jou hart weghardloop. Hy laat jou hart weghardloop en is baie, baie gevaarlik. Ria sê vir Menarda, Farmelat se botter is so romerig, ja. Purple sê vir Amanda, dit is vir extra vette name. Goed vir jou as jy op karnivoor is. Oorweeg coaching. Amanda is 'n coaching kliënt. Peres is in die huis. Peres, my mater. Lekker hierso, lekker om jou te sien, man. Ons praat bietjie kafeïne vandag. Ja, koffie, ons praat van die koffie. Ja, so, koffie cheers, Peres, daar gaan hy. Cheers, my mater. Koffie. Peres is 'n 2 jaar karnivoor. Ja. Ja, Arno sê swart koffie en daar gaan die gewig weer af. Mooi man. Regsbo op die bord sê Felix. Regsbo, hierso. Blood pressure, anxiety, depression, heart rate. Heart rate. Ja. Daai nou. OK. Die patriot is hier so in die huis. Ja, so kafeïne koffie is 'n interessante onderwerp. Baie interessante onderwerp. Ek skrol nou so deur, kyk of ek nou nie een vraag gemis het nie. Alright. Amanda is dit is vir extra vet name. Ja, ek haal my hoed af vir Peres en vir Attie. Hier is 'n hele paar langtermyn karnivore, Ria, wat op die coaching platform is. En dit is vriende van my. Dis ouens wat hulle hand op gesteek het en gesê, man, hoor hierso, ek wil pad saam met Kobus stap. En baie keer kan mens 2 jaar op die karnivoor wees, en jy kan nog steeds 'n paar foute maak. En dis niks om oor sleg te voel nie, dit is net, ek sê nie ek weet alles nie, maar wat nice is, nou kan ons 'n sinvolle gesprek het. Ek en Peres is vriende, staan jy? So, Peres het my WhatsApp nommer op sy foon, hy is 'n coaching kliënt, en hy kry resepte, jy weet, en ons, dit is iets unavoidable, nee,
as jy my coaching kliënt is, nê, jy gaan my vriend word. Dis nou maar net hoe dit is. Want hoekom? As ons op 'n gereelde basis elke maand 'n halfuur praat, met hoeveel mense praat jy 'n halfuur in jou lewe in 'n maand? Die lewe is so gejaagd, ek weet nie, tensy jy nou 'n werkskollega het wat met wie jy nou die hele tyd sit en praat, maar en as jy al daardie halfuur sessies bymekaar sit, kom ons sê jy praat elke 2 weke met my, want daar's van my coaching kliënte wat elke 2 weke met my praat. Dan sit 'n uur in 'n maand. Net voor jou uitvee dan praat jy 5 ure met my. Dis lekker. Dis lekker ons leer mekaar ken, ons toets opinies teenoor mekaar en ons identifiseer foute. Ja, Maria, ons ken mekaar al lank, nê? En ek en jy stap 'n lekker coaching paadjie. Ek en Ria, nê, kom ek sê vir julle, Ria, hoe lank stap ek en Ria al 'n paadjie? Hier is my coaching boek. Ek sien nou vir jou vertel. Ja, van die 10de Maart af, he. Ek en Ria. Jep. Rooibos het nie kafeïne in nie. Super gesond. Jep. Ja, swart tee het kafeïne. Ja, so hier is nou. Ons kyk bietjie. Wat is hier nog te sê oor kafeïne? Ja, ketogenic effect. Dis wat Dr. Robert Sywes sê. Ja. Ek dink ons het hom redelik deurgetrap. Dr. Barry sê net iets interessants. Hy praat oor, nee, is nie Dr. Barry nie, ekskuus, is Dr. Robert Sywes. Hy praat net oor die niere en die kreatinien vlakke wat opgaan met koffie. En hy sê dit is wat hom so bietjie bekommerd maak, alhoewel hy self lief is vir koffie. Maar nou ja, dit is nou maar een van daai dinge. Ria, dankie vir die rose, ek waardeer dit. Annelie sê, as ek rooibos tee drink, raak ek eeterig. Ja. George, baie dankie dat jy die live share, ek waardeer dit. Ek volg jou, hoor. George Wolfhard. Felix, ek het nou so pas vir Felix oortuig. Ek het vir Felix kole kombuis oortuig om koffie uit te sny. Sorry man. Sorry Felix. Dit was nie my intensie nie, hoor. Maar ek sal namens jou elke aand 'n koffie drink en dan sal ek sê hierdie enetjie is vir Felix, my vriend met die kole kombuis. Jy moet vir Felix asseblief volg. Felix Kole Kombuis. Ja. Hy is 'n groot vriend van my. Ja. Lyk my so, ek was
te lank net op tee. Pere sê, diabetes reverse op carnivore. Jeep. Pere sê, hy het sy diabetes reverse op carnivore. Yes, daar sê, dankie vir die getuienis, hoor. Hier kom ons nou by die stats. Jy het 'n bietjie moeg gepraat oor koffie. Sal ek hierdie goed uitvee? Wil jy 'n screenshot neem? Ek sal vir julle so wys. Dan gaan ek nou hier uitvee. Daar gaan hy. Alright. Daar sê. Right. Kom ons skryf 'n bietjie stats neer. Arno, sê my gou weer hoeveel het jy verloor toe? Het jy al gesê hierso? Ah. Wag. OK. Wow, Ria. Sê ek nou. OK. Dit is nou Arno wat sê. Op 80, 28 kilos af. Wow. Wow. 80 dae op die carnivore. Wow, dis nou Aries Bacon. Julle kan gerus vir Aries ook 'n volg gee hoor. Ja, dis Ria sê vir Arno, goeie genade, dis goed. Dit is goed. Baie trots op die man. En hy lyk baie goed hoor. Ek het al 'n paar foto's van hom gesien. Baie sentimeters, né? Nee, en voel gesonder. Jep, ek kan dit glo. Gooi bietjie hulle stats. Vertel my bietjie hoeveel het jy verloor en jy, dit hoef nie net kilogramme te wees nie. Jy kan vir my sê wat se voordele het jy nog by die carnivore gesien of die keto word? Dit is bietjie sien. Dit is bietjie stats gooi. Arno sê ek hoop vir 30 kilos op 90 dae. Eers, dit gaan mooi. Kyk, daai wiskunde kan werk, hoor. Daai wiskunde kan werk. Arno sê hy wil 30 kilos hê op 90 dae en 3 maande. Dis sy target. Target. Dit is baie mooi. Nelia, baie dankie vir daai like van die live. Ek waardeer dit. Ja, ons is al 30 hierso, né? Dis mooi en dis so mooi inspirasie wat Arno daar vir ons gee. Nog 4 daggies sê Arno, né? Dan is hy 3 maande. Lekker man. Hy is 'n mooi enetjie, né? En ek dink jy voel great, hè? Jy voel goed in jou liggaam. Dink jou liggaam sê vir jou dankie. Ah, daar sê Ria sê minder soeibrand as ek iets verkeerd eet. Wat ek doen, Kobus, weet ek. O, ek hoor wat jy sê. OK, so minder soeibrand. As ek iets verkeerd eet, wat ek doen, Kobus, ek weet,
Eerlik, frik, ek van die sooi, oor so die sooi brand eet jou op. Ok, as jy verkeerd eet, ok. Ja, Ria, nee, dit is so, mens betaal 'n prys as jy verkeerd eet, is so. Ria sê, haar heupe pyn as sy verkeerd eet. Jep, jep, jep. Arno sê, op party plekke verloor hy sentimeters en ander plekke kry hy sentimeters. Ja, maar ek het gesien, jy gym laat het bars, hè. Jy lyk bietjie goed. Jy lyk bietjie baie goed. My goal, Arno sê, sy goal is 100 kilogram. Het op 170 begin, staan op 142. Mooi man, dis mooi. Ek hou van hierdie stats. Goal is 100 kilogram en hy het op 170 begin en hy is nou op 142. Man, dit is so mooi. Laat sê. Lekker. Menaar daar buiten nog. Ai, my mens druk deur, hoeveel daar nou? O, excuse, dit is Menaar daar wat dit sê, excuse, ek het dit verkeerd gelees, ek nog eens Ria wat dit sê. O, loop ook deur met die seer heup. Ja, Menaar daar, ja, soos ek jou gesê het, dis die aanpassing en dis die urinesuur wat jou heel waarskynlik kap is gevolg van die aanpassingsperiode. Nelia. Sê. O, Arno sê hy ry hoor. Ek is nou deur Bloemfontein uit George uit op pad Johannesburg toe. Ag, mooi ry Arno. Ons dink aan jou. Ah, daar sê Connie. Connie vra, wat se dieet is die as ek mag vra? Connie, ek volg jou hoor. Alright, so hierdie is die carnivore dieet en die keto word dieet en gaan nou vir jou sê, Arno het 28 kilogram verloor in 80 dae. En so het ons baie mense wat dit doen. Elke aand as ons live gaan, dan skryf ons die mense se syfers so deur. Maar kom ek vertel jou, carnivore dieet, keto word dieet. Wat ek voorstel is, WhatsApp my, vir 'n carnivore keto word coaching sessie. Is baie van my coaching kliënte in die live. En Joanne byvoorbeeld, nee, Joanne is ook hierso. Sy het nou hier geskryf, die enigste leefstyl, die beste ooit. Nou, sy het haar getuienis gegee op 'n live, sy, ons het haar gerekord op in 'n video opname, en daaine is op YouTube gelaai. Daaine is op YouTube gelaai. Sy kon nie uit die bed uitklim en so seer het sy gehad. En nou, binne 3 maande, het sy so verbeter, sy kan vinnig beweeg, sy stap. Kognitief doen sy fantasties goed. Angstigheidsmedikasie kon stop. Al die dinge. En, so, maar wat ek sê is, WhatsApp my nommer is in die bio, stap ek 'n pad met jou, ons het 'n coaching platform. Soos ek sê, is baie coaching vriende hier in die live, en ek het groot waardering dat julle allemaal nog die tyd van die aand hier is. Ja, en dan stap ek die pad met jou. Ek geef jou resepte, en jy het toegang tot my, tot WhatsApp, voice notes, tekst, vir vrae en ondersteuning, en het kost R200.
kos R200 vir 'n halfuur coaching sessie en dit gee jou 30 dae op die platform. En dan jy vir daai hele 30 dae kry jy resepte, jy kry ondersteuning van my kant af. Vra wat jy kan vra en ons stuur 'n bordfoto van wat ons eet. En ja, so oorweeg dit. My nommer is in die bio. My fotoprofiel klik. Dankie Connie. Ek sien uit vir jou WhatsApp. Kevin vra hoeveel? Dis R200 vir 'n halfuur coaching sessie en dis R400 vir 'n uur coaching sessie. En daarna kry jy 30 dae op die platform. Ja. En ek gee jou 200 resepte die eerste dag en elke dag is daar resepte. So ek het 'n broadcast, ek broadcast resepte elke dag en ons is 'n aangename klomp mense, maar dis nie 'n groepie nie, dis individuele coaching, maar ek sê maar net ons almal wat hier of baie van die mense wat hier in hierdie live is, is coaching vriende van my. Ja, so en soos ek sê, hulle dan toegang tot tot my vir WhatsApp voice notes en tekst vir vrae. Dis 'n baie goeie vraag. Emo Queen vra, kan 'n kind van 13 dit volg? Ja. En om die waarheid te sê, een van ons vriende wat Nico wat 100 kg gewig verloor het met die carnivore dieet, 'n groot vriend van ons. Sy dogter doen nog steeds die carnivore dieet en sy het dit begin doen. Ek dink toe sy 14 jaar oud was. Dalk jonger. En ja, sy's mag daar's baie mense. Ek het 'n onderhoud byvoorbeeld gevoer. Ek en my vrou het 'n onderhoud gevoer met 'n paartjie op Pietersburg. François en Madeleine Libbe, hulle doen al 8 jaar die carnivore dieet. Daai onderhoud is ook op my YouTube kanaal en hulle kind het autisme, Asperger. En Joshua het van 'n jong ouderdom, hy was nog graad 1, ek weet nie. Maar in elk geval, ek wil nou nie 'n graad koppel nie. Maar hy was klein gewees. Ek kan nou nie onthou wat is in die getuienis nie. Maar hulle het hom op karnivoor en uit handomkeer verbeter. Handomkeer, 95% sy Asperger's autisme simptome het verbeter. En hy swat computers nou. Jy kan daai video gaan kyk op my YouTube kanaal. Ja. Jy sien, hier is die ding, Emo Queen, nê? Die mens twyfel altyd wat hy vir sy kroos moet gee. Maar diere twyfel nie wat hulle vir hulle krose moet gee nie. Was net die mens wat twyfel. Ja, wat ek moet iets anderster vir my kind gee. Maar as dit goed genoeg is vir jou, dan is dit mos goed genoeg vir jou kind ook. Né? Ag, Lis Marie, baie dankie vir daai positiewe kommentaar. Lis Marie Visser sê die coaching sessie is die moeite werd. Ek is baie happy. Baie dankie. Christopher is ook hier. So, hallo Christopher, gaan dit goed? Baie dankie dat jy hier is, hoor. Nelia sê, ek sien baie uit na my eerste sessie, sal met jou bespreek. Ja, ek sien ook baie uit na daai coaching, sessie, uit om ook die pad met jou te stap, is vir my goed. En ek
Alright, kom ons kyk of ek hom nou kan doen. Ja. Sê of hy nou beter raak, hoor. Hey, Raiwiet in die huis ingestap. Marius, die man, homself, mense. Ja, Marius. Marius, baie dankie vir jou getuienis nou die dag. Marius stuur vir my een voice note. En groot waardering vir die voice note. Ek het, het my diep geraak. En ja, hy sê, hy kan voel, die karnivoor verander sy leven, die, en die coaching verander sy leven vir die positief. En dis net 'n voorreg, Marius, en dankie dat jy so mooi reageer op die coaching. Jy weet die story van ping pong, tuie, ping pong, tafeltennis. As ek ping, dan moet jy pong, jy moet terugslaan. Anders daar werk die game nie so lekker nie. En ek kan nou regtig sê, Marius pong regtig mooi terug. Hy slaan die balliekie lekker. Ek hou daarvan. Dankie, Marius. Ja, Ria, daar is waar, nie? Ria, dankie vir die live. Is a like. Is die live nou al bietjie beter? Klink hy vir julle bietjie beter? Menarda vra coconut olie fantasties vir iemand met autisme. Ok, jy sien nou leer ek ook iets. Bevat lauric acid. Soos in borsmelk. Jy sien, Menarda, dis ook om, ek leer baie by my coaching kliënte. Ek leer baie by julle. Dit is net so, mens moet nooit 'n punt bereik waar jy sê, jy weet alles nie. Ek moet hierdie neerskryf. Lauric. Coconut olie. En vir autisme. Ja. Ria sê, flip my bal op net, sal moet terugslaan. Ja, Ria, dis baie belangrik dat ons hierdie gesprek moet het. Ria sê, seker organiek of wat. Ja. Melville, hoekom is jy op die kar nie voer? Jy is toch nie een ou wat oorgewig is nie. Ja, want hou nou, ek is lang op dit, nie. Hallo Melville. Ek volg jou terug, hoor. Is jou accounts private. Ek het my eie non-alcoholic fatty liver gerewis, so 6 jaar terug, met die carnivore dieet, binnen 2 maande. En dit was vir my so wonderlike ervaring gewees, dat ek begin coach het op het. So ek het hoë bloeddruk gehad, ek kon nie op my sy lê nie. Ek het net 12 kilogram gewig gehad om te verloor. Maar ek het hoë bloeddruk gehad en ek het baie coke gedrink. Ek het so 4 liter coke 'n dag gedrink. Verkeerd geëet, alles. Ek het die vegan dieet ook probeer om dit, die pyn weg te vat. Ek het pyn op my lewer gehad. Dit was 'n vergrote milt en 'n vergrote lewer gewees. En toe het ek dit begin doen en binnen 2 maande het ek 12 kilogram gewig verloor. En, ja, ek kyk hier terug nie. Ja, ek kyk hier terug nie. Ja, Nelia, dit is 'n baie waar antwoord, nie, Nelia. En Nelia sê, dit gaan baie
oor baie meer as net gewig verlies, mental clarity ensovoorts. Ja. Lismarie sê ook, is groter as net gewig verlies. Ja. Is regtig 'n leefstyl. As hy, Annelie, ek dink dis ons cue, ne? Ek dink ons moet groet. Annelie sê, ek sê vir eers nacht, baie interessant gewees, baie dankie. Ek dink ons moet vir allemaal baie dankie sê, baie dankie Felix dat jy was. Ja, Felix sê, swat bykie in by die verticalitis. Yes. Yes. Ja, Felix, jy moet bykie saamgesels volgende keer oor die verticalitis. Jy het baie goeie inligting. Ek het al lekker met jou gechat. Nelis Kreer sê, ek het te veel eister en siervlakke, baie hoog. Nelis, yes, ek volg terug, hoor. Baie dankie dat jy is. Ja, ons moet daar oor praat. Ons moet daar oor praat en WhatsApp my vir 'n carnivore keto voor coaching sessie. En daar is baie te sê oor die eister en daar is baie te sê oor die siervlakke. Maar ek kan net dit vir jou sê, dat insulienweerstandigheid veroorsaak die hoë siervlakke van jou. Is nie die rooi vleis se skuld nie. Ja, rooi vleis het purines, maar insulienweerstandigheid is die rede hoekom jy sukkel met die urinesuur. En as jy wil, sal ek jou help. My nommer is in die bio en ek doen coaching en ons doen 'n coaching sessie, het kos R200, maar dan kry jy 30 dae op die platform. En miskien is daar 'n rede hoekom jy nou hier moes instap. Want hoë urinesuurvlakke is baie, baie gevaarlik. Maak jou are hard. Jy kan baie probleme kry. Hartsiekte, vergeetachtigheid. Baie, baie probleme. Ja. So, onder andere prostaatprobleme ook. So, dit is wat mens moet wegvat. Mel wil sê, hoe verskil die dieet met Banting? Yes. Ja, weet jy wat interessant is, Mel wil, professor Tim Noakes, doen nou die carnivore dieet. Die dokter Robert Sywes, waar ons nou gepraat het, is 'n carnivore dokter, voer 'n onderhoud met professor Tim Noakes. En in die video sê professor Tim Noakes, hy doen nou die carnivore dieet. So, daar's 5 dieete wat gesond is, en een daarvan is die Banting dieet, dis Tim Noakes se dieet, professor Tim Noakes se dieet. Dan is daar die keto dieet, dan is daar die keto vore dieet, dan is daar die carnivore dieet en daar's tot die leeu dieet. Ja. So ons fokus op die carnivore dieet en op die keto vore dieet. Daar is vir my kliënte wat die leeu dieet doen. Maar die beste is dat ek 'n coaching sessie met jou doen en dan leer ons mekaar ken. Jy sien mos nou hierso, is baie mense in hierdie live wat lekker saamgesels, wat coaching kliënte van my is. En ons leer mekaar ken en ek stap 'n coaching pad met hulle. Hulle het toegang tot my, tot WhatsApp, voice notes en tekst. Ek stuur vir hulle elke dag resepte. En ons begin met 200 resepte. So hier is my coaching platform. En ja, en dan broadcast ek. Elke dag resepte, ja. Felix sê, gesonde eet bring gewig in plek, jyp. Gym joint. Felix sê, ek wissel tussen die leeu carnivore keto word. En het doet wondere. Dankie, Felix. Nelis. Nelis sê, hy het so 40 kilo's om te verloor. Wel, Nelis, jy kan hom maar vir die mense in hierdie live vraag. Hy was iemand gewees en jy sal haar foto sien as jy so
18 video's terugskrul op my TikTok kanaal, dan sê jy sien 'n dame wat 41 kg gewig verloor het in 'n jaar en 3 maande se tyd met die karnivoor dieet, en haar naam is Petro, en sy het daai foto's vir my gestuur. Sy was in die live gewees en ons gaan nog 'n onderhoud met haar voer op 'n live. En ek doen hierdie tipe onderhoude. Ek het baie van hierdie onderhoude op my YouTube kanaal. Ek het hierso, ek wil gou vir jou wys, hierso is die, hierso is een van die gewigte wat ek opgetel het die dag toe sy nou die getuienis vir ons gee. Toe tel ek hierdie twee gewigte so saam op, toe sê ek nog, dis die hoeveelheid gewig wat sy neergesit het. Nou, as sy 41 kg gewig kan neersit, nee, in 'n jaar en 3 maande, dan kan jy dit ook doen. Ja. So, miskien is dit 'n goeie ding dat jy hier ingestap het. En miskien moet jy met my kontak maak, my nommer is in die bio. Dankie Ria vir daai mooi woorde. Ria sê, hy is 'n baie goeie coach. Dankie Ria, komende van jou is dit groot compliment en groot waardering vir jou. Dankie Felix. Ja, en die rede Nelis, hoekom het goed sal wees as jy met my praat. Mens kan maklik dit op jou eie probeer. Maar weet jy wat, nee, mense maak foute. En eerder as om foute te maak, nee, laat ek jou help en ons stap ons die pad. Arno sê, prostaat verbeter op karnivoor. Lood in die potlood is kwaai, sê Arno. Daar sê Arno, hoe is daai vir perspektief? Daar het julle dit nou. En julle sê, ek sal jou kontak, ek bly gelukkig in Namibia en vleis is volop. En julle, is baie interessant dat jy dit sê. Ek het heel party coaching kliënte in Namibia. Heel party, hoor. Coaching kliënte en ons gesels lekker. Ja. Skalk is ook hierso. Skalk, hallo. Chantel. Hi Chantel. Ja man, kontak my. Sy sê ek bly beplankery, vloergewig, staan stil, raak moedeloos. Chantel, kontak my, hoor. Ek sê altyd, dit gebeur met die doel dat jy hier instap. Daar is nie sonder twyfel, nee. Baie keer het jy net nodig dat iemand die pad saam met jou stap. En dis wat ons doen, en hier is baie van my coaching vriende, as jy so opskrul in die live, dan gaan jy sien, baie van my coaching vriende. En ek stap die pad met jou, soos ek sê, ons doen 'n half uur coaching sessie, en dan half uur of 'n uur, my eerste coaching sessie is morgenoggend 7 uur, ja, in die Emirates, ja, ja, so, In die woestijn. Jep. Ja, so, dit is nou Suid-Afrika tyd, 7 uur morgenoggend. Dan coach ek op WhatsApp video call. So, Felix, baie dankie vir die bemoediging. Felix, jy moet jou spysvertering reg hou, praat met Kobus, hy is die eister. Felix, jy is die eister, my maat. Jy is die eister. Julle moet vir Felix een volghoek gee, hy het een kole kombuis. En hy man kan video's maak, hoor. Ach, Amanda, baie dankie vir die bemoediging. Menarda sê, ek en my man eet een keer een dag, word nie honger nie. En Amanda sê, vir Menarda, dit is so, ja,
Felix sê vir Chantel, praat met Kobus, jy sal nie spyt wees nie. Felix sê nie, jy is die uister. Dankie my vriend. Dankie my vriend, maar dit vat net 'n groter uister om dit te kan sê. Ja. Is net 'n groot uister wat dit kan doen. Ja. Ag, dankie Felix. Jy moet 'n rustige aand hê my vriend. Dankie dat jy hier was. Ria sê, stuk steak met lekker vet en 3 eiers gebak in botter. Ag, dankie Felix. Ons waardeer jou. Dankie vir jou inspraak hierso. En dit is net baie mooi. Arno sê, ek eet een keer per dag. Nee, patats is nie deel nie. Maar daaroor sal ek en Felix nog praat. Anyway. Dankie Chantel. Dankie dat jy sal. Ek volg jou. Jou account's private, jy moet net 'n bietjie kyk. Maar WhatsApp my. Alright julle, sal ons groet. Dink ons moet dalk 'n bietjie groet raak, nou 'n bietjie laat, né? Ja. OK, ek dink ons moet groet. Presies. OK, Ryan vra, oom, wat is presies is carnivore? OK, carnivore is dierlike produkte. Ek volg jou, hoor, Ryan. Is dierlike produkte. So ek is al so 6 jaar op die carnivore dieet. Ja, ek het my non-alcoholic fatty liver gereverse daarmee. Ja, so ek is dag 2009 vandag. Ja, is my 2009de dag op die carnivore dieet. Wat ek nie groente eet nie, Ryan. Ek eet nie groente nie. Ja. So ons coach op die carnivore en op die keto word dieet. Arno het 28 kg in 80 dae verloor. Ja, dis maar net een van ons carnivore vriende wat sy stats gegee het. Maar as jy belangstel in dit, volg my of WhatsApp my. Ek coach op dit. So ek coach op die carnivore keto word en my nommer is in die bio. Hy, Dewet, baie dankie dat jy hier was, man. Jo, ek het groot waardering vir jou. En baie dankie dat jy die topic van die aand so mooi vir ons gewys het. Hy, koffie. Hierdie live gaan ek verseker op die YouTube live. En ek waardeer dit. Ek sal dit vir jou ook stuur, Dewet. Ek het groot waardering vir jou. Ja, rustige aand vir jou. Ja, so Liz Marie, baie dankie dat julle hier was en mooi aan vir julle, Felix, Ria, baie dankie, Arno, groot waardering. Menarda, baie dankie, julle moet lekker slaap en Chantel, ek hoor van jou, mooi aan, dankie dat jy hier was. Ja, en Amanda, baie dankie dat jy hier was, ek groot waardering hoor. En Menarda, julle moet mooi bly.
En Nelis, as jy nog hier is, mooi aand vir jou. En dankie dat jy hier was, nee. En Skalk. Hey Skalk, ek het jou nie eens raak gesien hier so nie. Baie dankie man, dankie vir die volg, as jy dalk nog hier is. Ek het jou nou gevolg, baie dankie dat jy is. Melville, baie dankie dat jy is, maat. Waardeer het en lekker aand vir jou. Annelie, julle moet lekker slaap, baie dankie. Mooi aand vir jou ook. Anelia, baie dankie dat jy was. Mooi aand. Ati, as jy nog hier is, my mater. Jy moet lekker aand hê. Asai. As ek iemand sy naam nou mis, jammer. Dis Marie. Mooi aand vir julle. Christopher, lekker aand. Marius, dankie dat jy was, maar oor. Kevin, Connie, groot waardering hoor. Joanne, baie dankie dat jy was hoor. Ja, daar is ons. Ria, julle moet rustige aand hê, Nelia, julle. En George, groot waardering hoor. Daar sê. Ah, Ati is nog hier so. Ati, jy moet lekker slaap my maat. Peris, lekker aand my mater. Dankie dat jy hier was. Groot waardering. Mike, jy ook, dankie dat jy hier is. En ja, WhatsApp my vir 'n carnivore keto work coaching sessie. My nommer is in die bio. Daar sê, jylle. Ek groet. Mooi aand hoor.